einde van ons skuld en die vryheid wat ons deur genade ontvang. Weet jy dat jy nie meer jou skuld hoef te dra of voor te betaal nie? Galasiërs 2:20 sê, ek is met Christus gekruisig en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. Die wet het gewys hoe swak ons is, maar genade wys hoe sterk God in ons is. Die ou ek wat probeer om goed genoeg te wees is dood. Nou leef die nuwe ek, vol van Christus se lewe. Vryheid beteken nie jy kan nou doen wat jy wil nie. Dit beteken jy hoef nie meer te bewys wie jy is nie. God sê, rus in my liefde, leef uit my genade en laat my lig deur jou skyn. Wees dankbaar dat jy vry is deur genade en dat jy nie moet werk om gered te word nie. Efesiërs 5:4 sê dat ons moenie probeer om onsself regverdig te wil maak deur die wet nie, want jy maak jouself los van Christus en dan verval jy van genade. Rus in wat Efesiërs 2:8 sê. Uit genade is julle gered deur die geloof. En dis nie uit julleself nie, dis die gawe van God, nie uit werke nie, sodat niemand mag roem nie. Ek hoop jy kan sien dat jy nie jouself kan red nie. Jy moet glo dat jy gered is deur wat Jesus Christus vir jou op die kruis gedoen het.